Baie dankie Benny. Baie bly om saam met u te wees vanoggend oor hierdie lewensbelangrike saak wat op die tafel is. Benny het nou gesê dat dit 'n saak van lewe en dood is, want dit is presies wat dit is en ek wil sommer net so 'n paar opmerkinge maak. Want Deboa het nou vanoggend toe hy met ons gepraat het, het nou eintlik 'n bietjie vinnig gepraat, nou nie omdat hy te vinnig praat, maar omdat hy so baie goed gehad het om te sê. Maar as jy elkeen van die dinge wat Deboa vanoggend gesit het en lees het rustig deur en jy bedink dit, dan kom jy as jy klaar is in 'n wêreld aan wat jy nie ken nie. Wat jy 'n vreemdeling in is. Want dit is nie meer die wêreld van die Here en van die kerk nie. En hy het vir ons dit duidelik ook gemaak, dis waarheen ons op pad is. Ons is eintlik al, ons is al daar. En ek gaan nou dus so 'n paar opmerkings daaroor maak. Wie van julle ken die boekie? Seker net geop, laat ek dit sien. Die dominees kan ook maar opsteek. Ok, weet julle dat hy uitdrukheid is? Jy kry dit nie meer nie. Dan is nie meer belangrik nie. Hoe werk dit? Dit kan maar weggooi. Vriende, ek wil vanoggend vir u sê, ek staan nie hierso omdat ek teen iets is of vir een of ander saak waarover ek beklei en ek is teen hierdie ou en teen daai ou nie. Kom ek sê vir julle 'n persoonlike getuienis net hoekom ek hier staan vanoggend. Die eerste ding is ek het 'n persoonlike ontmoeting met die Here gehad toe ek op skool was. Ek het tot bekering gekom. Die Here het my wederbaar vir my nuwe mens gemaak. Die Gees van God het besit geneem van my lewe. Dis Bybelse goed, nê? So werk dit. En toe ek belydenis van geloof gaan af lê aan die einde van wat was in standaard 9 of begin matriek gewees, toe ek 'n belofte gemaak. En ek het daarvoor in die kerk gestaan en ek het voor God en sy gemeente beloof dat ek die Bybel, die Ou en die Nuwe Testament, sal ag en sal bevestig as die woord van die Here en dat ek daarby sal staan en dat ek dit wat daarmee in stryd is nie sal aanvaar nie. Nou my pa het my geleer, jou hou jou woord. Jy lieg nie. Jy kom met baie goed by my pa wegkom en nie as jy gelieg het nie. Hy het gesê, as jy iets verkeerd gedoen het, dan sê kom vertel vir my die waarheid. Ek sê nie, gee jou nie 'n pak slaag hier daaroor nie. Maar kom vertel vir my die waarheid, moenie vir my lieg nie. Want dan gaan jy die einde nie voel van wat ek nou gaan doen nie. Hoekom? Want dit is jou identiteit. Dis jou integriteit. Dis wie jy is. Om te lieg, om leuns te vertel of wat ook al is om jouself prys te gee sodat niemand ooit weer jou kan vertrou vir enige iets nie. Dis die probleem as daar huwelik ontrou is, is dit nie waar nie? Nê? Die verhouding is verbreek omdat die waarheid dit wat jy beloof het voor jy nie uit nie. En hoe kan ek jou daarna weer vertrou? Jy het my dan verneek. Ek het beloof voor God en sy gemeente dat ek getrou sal wees. En toe later in my lewe het ek weer 'n baie besondere ontmoeting met die Here gehad, toe hy my geroep het om 'n dominee te kom word. Uit 'n werksituasie uit waarin ek baie gelukkig was. Een van die redes hoekom ek nog nooit getwyfel het oor my roeping nie. Want ek het nie 'n slegte plek geleef en toe gesê nou gaan ek maar 'n dominee word nie. Ek was op 'n baie goeie plek gewees en ek wou nie 'n dominee word nie. En toe sê die Here, hy roep my. Toe sê ek, omdat ek jy ontmoet het, en omdat ek 'n belofte gemaak het, ek ken jy en ek weet wat die waarheid is, kan ek niks anders doen en sê, reg, maak so. En toe doen ek dit. En ek het 'n baie geseënde loopbaan prys gegee, baie voordele gehad, teruggegaan banke toe, en toe ek klaar gestudeer het, toe legitimeer hulle my. Nou, almal van ons wat dominees is, hulle het onthou. En wat doen hulle daar? Hulle sê, jy moet weer 'n eed aflê. Jy moet weer gaan sê oor hoe jy die Bybel voel, en weer gaan sê oor hoe jy oor die belydenisskrifte voel, en jy moet weer gaan sê dat jy alles wat in stryd is, daarmee sal verwerp. Hoekom? Want dit is die leer van die lewe. Dis die leer, dis die waarheid. En toe doen ek dit. Nie omdat die kerk sê, jy moet dit doen nie, maar omdat ek oortuig was dat dit die waarheid is. En vriende, ek staan vanoggend hierso, omdat ek nog steeds by daai waarheid staan.
omdat die God wat mij geroep het, nie verander het nie. Want anders kan ek hom nie meer vanoggend vertrou nie. As God teruggaan op sy woord wat hy gesê het, met wie moet ek dan my woord hou? Dan is hy oneerlik. Dan het hy egbreuk gepleeg met my, want ek is sy bruid, deel van sy bruid. Kan toch nie wees. Kan toch nie wees. Dit is die basiese probleem wat daar is. Ons kan het baie ingewikkelder gaan maak, en dit word ook baie ingewikkelder gedoen, maar dit is die basis van die probleem. Kan ek God vertrou dat hy is soos wat die Bybel sê, wat ons geleer het, gegrond op die belydenisskrifte, en is dit onveranderlike waarheid? En dan sê ons twee goed, ons sê die eerste, die Bybel is onveranderlik waar, en ons sê ons glo daarin, dit is Godse woord vir ons. Nee, dit is Godse woord. Want as jy baie ander goedjies by sê vir ons, dan beteken dit vir ander mense, kan dit iets anders beteken. En dit kan selfs vir mense in die kerk verskillende goed beteken. Ons sê die Bybel is Godse woord, want dit is die waarheid. Klaar, afgaan. En as jy daarmee verskil en jy stry daaroor, dan is jy nie meer by die Bybel nie. En as jy nie by die Bybel is nie, is jy nie by God nie. En as jy nie by God is nie, is jy verlore. Dis hoe ernstig hierdie saak is. En dis hoekom ons vir die mense op, ons is nie besig om 'n kerk te verkondig in die behoud van die NG kerk nie. Broer en suster, die Here het gesê daar sal altyd 'n kerk op aarde wees, maar hy het nie gesê daar gaan altyd 'n NG kerk wees nie. Die NG kerk kan gaan. Die kerk sal bly staan. En ek is deel van daai kerk omdat ek glo, omdat ek 'n belofte gemaak het, en God is getrou tot nou toe, en ek sal getrou wees tot die dag dat ek doodgaan, so help my God. So, kom ons verstaan dit baie mooi, dan hoef ons nie in al die groot gesprekke oor die woorde met mekaar te gaan stry nie, dis die basiese issue, dit word ontken dat dit die waarheid is, maar dit is die basiese issue. Ok, nou kan die mense klomp goed gaan sê, en ek het, ou Ben het so klomp papiere, en ek het ook 'n klomp papiere, want ons het baie papiere, en ons skryf baie goeders, en ons praat baie oor alles, maar ernstig moet ons net 'n handvatsel op die hele besigheid kry, en ek is so bly van wat die Boa vanoggend gedoen het, omdat hy die ding net so vir ons so uitgereleef het, nee, dat ons net kan sien, hier is 'n groot ding aan die werk. Dit is nie 'n gestryery oor homoseksualiteit, en is daar 'n duivel, is daar nie 'n duivel nie, en mag jy saamwoon, of wat mag jy nie saamwoon. Ek wil amper sê, daai goed het geskuif, om te sê, daar is iets nou belangriker op die tafel, en wat is die grondbeginsels wat hierdie goed onderlê? Dis wat nou op die tafel is. So die probleme het ons maar net by 'n plek gebring wat ons moet sê, wat is die diepte van die probleem waarmee ons besig is in die kerk? En dis waar ons is. Natuurlik is het waar dat al die besluite wat die kerk oor daai goed geneem met vals besluite is, want die Bybel sê iets anders. Kan vir 'n kind gee om te lees. Ons sê, wat staan naast die Levitikus geskryf? Dan sal hy weet. Net soos hy sal weet, as jy vir hom die Nuwe Testament gee, en vir hom die kruisgebeure, sê, lees die kruisgebeure, wat staan daar? Dan sê hy, pa, hier staan geskrywe, en hulle het hom in die kruis vastgespyk, en dan was een aan sy linkerkant, en dan was een aan sy regterkant gewees, en hy het die laaste asem uitgeblaas, en het sy gees oorgegee. Staan daar. Glo dit. Ons is allemaal groot mense, ons weet dat die Bybel nie een eenvoudige boek is wat deeltyd in ons koppe gegooi word nie. Daar is sekere goed wat ons moet verstaan, en die ou wat later is, as jy iets gaan sê, dan gaan hy mooi vir ons daarover verduidelik. Daar is sekere ceremoniële goeders, en daar is sekere kultuursake ter sprake, en al die goeders. Maar ons het ons nou geleer in die kerk hoe werk, van kleins af. Dis ons nou nie nuwe goed vir ons nie. Ons kan het nie altyd so 1, 2, 3, 4, 5 achter mekaar geskryf het, maar ons weet hoe werk dit. As ek die Bybel lees en ek hoor van Godse genade, dan weet ek wat genade is. Dis 'n onverdiende guns van God wat hy vir 'n sondaar gee wat dit nie verdien nie. Dit is wat jou vry maak. As ons praat van versoening, dan beteken dit my en Godse verhouding is herstel. Nie my en die ANC se verhouding, of my en die wêreldse verhouding daar buitekant, of my en enige iemand anders se verhouding nie. My en Godse verhouding is herstel. Dis wat die woordjie versoening beteken in die Bybel. En as ons daai woordjie versoening wil vervang met 'n aardse versoening, dat ek met mense moet gaan versoen, sonder dat ek met die versoening in Christus oor praat as die hoofste gesag, dan beteken dit,
sociale constructie. Dit is nie die evangelie nie. Ons ken die woorde. Geregtigheid. Wat is geregtigheid? Geregtigheid is hierdie feit dat God die reg het om oor ons lewens te oordeel, omdat hy weet wat is reg en verkeerd. Want onthou mooi, toe God was, was daar niks anders geweest nie, nee? Dis ons God. En hy het alles tot stand gebring. En alles wat tot stand gekom het, kom van hom af, en daarom weet hy alles van alles af. En as dit nie is soos wat hy dit gesê het is nie, dan is dit ongeregtigheid, dis nie reg nie. En geregtigheid is wanneer God sê, ek maak hierdie ding weer reg. Ek begin in jou leven om dit te doen. Dan herstel ek ons verhouding, dan versoen ons met mekaar, en ek vergewe jou omdat ek genade is. Vergewe beteken, ek dink nie weer daaraan nie, ek verwyder het so ver as wat die ooste van die weste verwyder is, so jy hoef nie vir die rest van jou leven om verskoning te vraag, om jy vir nationale partij gestem het, en apartheid goedgekeur het, of enige so iets nie. Gesê dit vir die Here, maak die saak uit. Dan is jy vergewe. En dan gaan leef jy as een vergeefde mens, saam met ander mense. En as ons met hulle gaan praat, soek ons nie in die eerste instantie versoening op een politieke of een sociale vlak nie, hoe belangrijk dit ook al is, en as nie een manier dat ons kan sê, dis onbelangrijk nie. Maar ek weet, as ons dit nie gaan regkry, dat hulle met God versoen nie, is daai persoon of daai groep mense, of hulle is verlore vir ewig. Dit help nie, ons bou een aardse koninkrykie, wat nie standhoud tot in ewigheid. Ons is geroep om deel van die koninkryk van God te word, wat standhoud tot in ewigheid. Dis ons hoofopdrag. Die ander goed moet ook gedoen word. Maar jy kan nie die hoofopdrag een kant toe skuif en die ander goeders gaan begin doen en dink, dis die evangelie meen. Dis nie die evangelie. En ons moet dit verstaan. Dis nie ingewikkeld. Daar is so'n klomp goeders, ek het so'n paar notas hier gemaakt en ek gaan nou nie eers by die helfte van hulle uitkom nie. Ek het nog 5 minute oor. Hulle lag vir jou. O, nee, excuse me. Ons het in die boe gehoor, dat, wat is bezig om te skuif in die wereld? Dis nie die NG Kerk waar het skuif, kom ons verstaan dit ook. Dis een totale beweging, ten minste kom ons sê in die westerse wereld. Ons weet nie so baie van die aanhouding self nie. In die westerse wereld is daar totale verskuiving van die wereldbeeld. Weg van die godsdienstige, skrifgesentreerde, bybelse, christelike wereldbeeld, wat ons gehandhaaf het tot 'n klompie jare gelede, ongeag of jy gelowige was of nie, jy die beginsels daarvan aanvaar, omdat die kultuurwaarheid geword het oor tyd 1, word weggevang geskuif, en die kritiese theorie word die nuwe filosofiese fundering van 'n nuwe wereldbeeld, wat besig is om in die westerse wereld pos te vat. Dis nie die NG Kerk, ons groepie mense, ons, amper gebruik ek die lelike woord, ons mouners, nee, wat die probleem is nie. Dis Christene wereldwijd, wat achtergekom het, dat dit wat ons volgend gehoor het, is bezig om te gebeur. En ons sê, maar die kerk kan nie deel daarvan wees nie. Waar, wie gaan die lig wees? Wie gaan die sout wees? As ons gaan doen wat die wereld in elk geval bezig is om te doen, en ons stap net achter hulle aan. En omdat ons groot is en machtig is en geld het, daarom kan ons suksesvol wees ook in die sociologiese arbeid wat ons mee bezig is. Social justice. Laaste eniekie. Ons moet ook verstaan, en de boer het mooi vanoggend vir ons gesê, is dat tweede laaste een. Liberaal het baie baie kies. En ons moet ons nie so verkneg aan een ou definisiekie, so dat ons in die moeilikheid kom, wanneer ons met ander ons redeneer daar oor nie. Want dis wat hulle teruggooi in ons gezichte vir ons. Want jy kan met een liberale ou praat, en ek verkies daarom om van vrydenkendes te praat, want dis wat hulle allemaal in geval is. Hulle dink soos hulle wil. En nie soos God hulle geleer het om te dink, volgens Romeine 12, toe hy gesê het, jylle moet in jylle gedagtes vernieuwe word nie. Moet nie soos die wereld wees nie. Ek glo dit. Ek glo dit met my lewe. Want God het daardoor van my, een verlore sondaar, een nieuwe mens gemaakt, wat met hom versoen is. Liberaal is, jy kan enige iets doen wat vry is, wat jy graag wil doen. Jy besluit daarover. Jy is nie gebonden aan gesag wat boor jou gestel is nie. Jy is ook nie gebonden aan Godse gesag deur sy woord nie. Jy is ook nie gebonden aan die kerk en sy beleid en skrifte nie. Dit is wat liberaal is. Dan kan jy allerhande uitings daarvan gee.
Jy nou sê, maar nie, ek glo Jezus dat in die kruis gesterwe, so is nie waar dat ons dit nie verkondig nie, maar die ou wat langs om sit, glo dit nie meer nie. Dan vraag jy om, as jy glo in die maagdelike geboorte, dan sê ja, nee, ek glo in die maagdelike geboorte, verwekking deur die Heilige Gees in die maagd Maria, en die ou langs om wat dan nog gesê het, hy glo dit nie meer. So, dit help nie ons stry op die vlak net met oorgoedjies nie. Ons met die basis, die kernmomente van die goeders moet ons ken. En dit bring my by my laaste punt. En dis een oproep wat ek as Kairos lid seker maar ook moet doen, maar wat ek as persoon wil doen, omdat ek een gelowige saam met ander gelowiges is. Ek verteenwoordig nie 'n organisasie nie. Ek werk saam met Jan, saam met ons soos Benema. Ons verteenwoordig Here. Hy het ons geroep. Ons het maar net by mekaar gekom onder 'n naam. Hoor nou mooi wat ek nou vanoggend vir u sê, broer en suster. Die NG Kerk kan nie tevrede wees, en ek praat van ons as die NG Kerk, want ons is die ware NG Kerk, nie die ander ouens nie. Nee? Ons moet dit ook onthou. Ons staan nog by die oorspronklike goed. Hulle is inbrekers. Ons wil heeltyd gaan praat asof hulle het geen gesag in die kerk nie. Hulle het die strukture gekaap, so kom ons hou dit nou maar net daarby, hoef ons nou nie verder daaroor te praat nie. Ons is die ware NG Kerk, omdat ons steeds staan by die Bybel as die woord van God en die belydenisskrifte. Maar, nou gaan dit nie help dat ons hierdie kerk op een of ander manier weer op sy voete kry, met min mense of met meer mense, of hoe ook al nie, net sonder selfgeslagverhoudinge en met die duivel nie. Dit is nie die oplossing nie. Ons sal 'n radikale reformatie van die NG Kerk, soos ek en jou om lief gehad het en deel van was, moet ons deurgaan. Ons sal saam met mekaar moet gaan sit en ons sal hierdie boekies en goeders, sal ons saam met mekaar om die tafel moet gaan oorbedink, nie om hulle oor te skryf nie, maar om te verstaan wat beteken dit. Ons sal moet gaan kyk waar die fout gekom. Die fout het nie gekom in 1986 toe hulle begin het om in die skrifgesag te karring nie, en later met al die goeders wat bygekom het nie. Dit het vroeger begin. Ek het laat gaan studeer, ek was 84 eers op universiteit gewees, toe was ek eerste jaar gewees, toe was daar al docente gewees wat nie kosher meer was nie. In die oomblik toe die gap oopgegaan het vir hulle, verskoon nou my studententaal, toe hulle daar in en toe spring hulle uit as al die mense met al die snaakse idees. En waar kom hulle vandaan? Dit kom weer van vroeger af. Ons moet ons sonde en ons skuld nog voor God gaan uitmaak, nie oor apartheid nie, maar oor ons eie ongelowigheid en ons eie ongehoorsaamheid aan dit wat ons sê dat ons glo. En ons moet dit weer gaan regstel saam met mekaar, dat ons weer verstaan wat is 'n huwelik, want ons mans weet nie meer nie, want hulle weet nie eens meer of hulle mans is nie, die vrouens weet nie wat hulle is nie, want jy kan nou kies wat jy is, ons weet nie om ons kinders groot te maak in hierdie wêreld nie, en ons kan hulle nie in die wêreld toe vertrou nie, wat gaan van ons kleinkinders word? Radikaal. Terug na die woord toe. Ad fontei, terug na die bronne toe. Sola scriptura, terug na die bronne toe. Laat die Here ons kan reinig, laat hy ons kan heilig, laat hy ons kan skoon was, en dat hy herlewing vir ons kan gee. Egte Godgewerkte herlewing. En dis al wat ons hoef te doen. God doen sy eie werk. Ek en jy moet net opstaan en dit sê. Baie dankie.